Goeiedag en baie welkom by die Mosaïek Oordenkings. Ons reis saam om gewoontes in ons lewe in te bou of te ontdek wat vir ons kan lewe gee. En hierdie week staan ons stil by die geloofsgewoonte om die teenwoordigheid van mense te beoefen. Nou wat beteken dit om teenwoordig te wees vir die mense waarmee jy jou lewe deel? Daar is baie studies en navorsing op die oomblik oor wat die woord present, presencing, teenwoordig wording, teenwoordig wees kan beteken. Vir my is daar 'n misterie aan hierdie oefening waar ek besluit ek wil nou totaal en al in hierdie oomblik gefokus wees op wat jy vir my sê, wat die energie is wat jy in hierdie gesprek of spasie inbring en waar jy is in jou reis op in jou lewe. Die misterie is dat wanneer ek teenwoordig is vir die mense waarmee ek my lewe deel, wil ek ook teenwoordig wees vir dit wat God moontlik in hierdie persoon se lewe mee besig is. Paulus skryf oor hierdie teenwoordig wees en hy gebruik ander woorde daarvoor in Filippense 2. Kom ons lees dit saam. Daarom, as daar enige troos in Christus is, enige aanmoediging uit die liefde, enige gemeenskap deur die Gees, enige toegeneentheid en ontferming, maak dan my blydskap volkome deur eensgesind te wees. Een in liefde, een van gees, een in strewe. Moenie uit selfsug of ydelheid doen nie, maar in nederigheid, moet die een die ander hoër ag as homself. Julle moenie elkeen na sy eie belange omsien nie, maar ook na die van ander. So stadig maar seker begin ons regmaak vir 'n nuwe seisoen om aan te breek. Ons klere drag verander, ons pak groot dik truie weg in kaste. En tog, sien ons sekere dae is dit ysig koud, winderig, dalk reënerig. En ander dae bloedig warm en het voel asof ons in die middel van die somer staan. Dis baie keer hoe ons lewens is. Ons dink ons is in 'n sekere seisoen, ons bevind ons self daarin. En dan gebeur iets onverwags, soos 'n weerverskynsel in 'n seisoen waar dit nie pas nie. Ons word gekonfronteer met ervarings en belewennisse wat ons nie noodwendig voorsien het of beplan het nie. Die dood van 'n kind of 'n lewensmaat. Ontrouheid of 'n gebroke verhouding. 'n Ma wat se kind siek word en dokters kan nie vir haar antwoorde gee hoekom nie. 'n Ouer wat se kind 'n verslawing ontwikkel. Baie keer gaan ons deur die lewe en hierdie ervarings met 'n groot spanning. 'n Spanning waar ons wil probeer verstaan hoekom, wat die redes is. En dan ook die spanning van, hoe kan ons dit verander? Hoe het ons tot op hierdie plek gekom? Wat moet ek hiermee maak? Ons deel ook ons lewens met mekaar. En baie keer is dit die mense rondom ons wat deur hierdie ervarings gaan. Hoe kan ek en jy teenwoordig wees vir die mense in ons lewe wanneer hulle hulself op hierdie plek bevind? Hoe kan ons teenwoordig wees vir wat God dalk mee besig is? Paulus skryf hier in Filippense en sê, as dit enige aanmoediging is, as dit enige troos is, wees eensgesind, wees teenwoordig vir hierdie persoon se pyn en lewe en storie en gebeurtenisse. Dis nie altyd maklik nie.
Ons wil dadelijk gaan na gehoorsaamheid of ons gebrokenheid. Wat kon ons beter doen? Hoe kon ons ons keuses wijzer gemaakt het? Maar baie keer is daar die type stories of maniere van denkpatrone nie enigszins helpvol nie. Nie vir onszelf nie, ook nie vir iemand anders nie. Om teenwoordig te wees vir mense, is om die spasie en die gebeure vast te hou met groot liefde en deernis. Dis hoe Jesus dit gedoen het. Hy kon keer op keer vir ons opdragte gegee het en riglyne gegee het van hoe om gehoorsaam te wees en hoe om goeie besluite te maak. Maar nee, hy nooi ons elke keer na die liefde. Een van my collega's gaan in die week deur 'n groot traumatiese ervaring. En 'n paar keer 'n dag nooi ek haar om by my te kom sit sodat ons kan begin gesels oor waar is dinge nou, hoe voel dit, waar is sy, wat voel sy, wat het sy nodig. En sy sê op 'n stadium vir my, sy voel sy het eintlik niks nodig nie, niks het verander in die omstandighede nie, maar sy voel so geliefd en vasgehou. Toe ek al vra, wat is dit wat daar die belewenis bring? Sê sy, mense is net teenwoordig in my pyn. Ek kan huil wanneer ek nodig het om te huil. Ek kan kwaad wees as ek my gevoelens wil uiter, daar die kwaad gevoelens wil uiter. Dis veilig. En ek loop weg van daar die gesprek met 'n groot dankbaarheid, dat ons mekaar kan bedien, net met om daar te wees. In jou lewe vandag, wie is daar wat naby jou is? Dalk jou kind, jou man, jou vrou, of 'n kollega, vriend of 'n vriendin. Wat jy nie noodwendig in die spasie of die verhouding hoef in te gaan en teenwoordig te wees met 'n klomp antwoorde of redes of opsies om daardie persoon te help om hulle situasie te verander nie. Maar dat jy net kan teenwoordig wees met jou teenwoordigheid. Met 'n aanmoediging, 'n eensgesindheid en dalk 'n nuuskierigheid oor wat God besig is om in hierdie persoon se lewe te doen. Kom ons bid saam. Here, dankie dat ons kan weet, alhoewel ons nie antwoorde het vir ervaringe wat oor ons pad kom nie, dat U teenwoordig is in daardie ervaringe. Help ons om ook teenwoordig te wees, om mekaar te kan bedien met ons mens wees en daar wees. Amen.